Hallelujah. Tell your neighbor, hallelujah. Our God reigns. Our God reigns. Rasime Netsinaridis, our God reigns. En omdat hy reign, is oorwinning joune vanmôre. Is guns joune vanmôre. Is seën joune vanmôre. Is heerlikheid joune vanmôre. En dan in besonder, as ek dit mag sê, is die volle openbaring van die volheid van sy liefde ook joune. Amen. Glooi julle dit? O, hy is werd om geloof, geëer en geprys te word. Daar is net niemand soos hy nie. Niemand. Niks op hierdie aarde kan my en jou bevredig. Nothing on this world, can satisfy me and you as he in his love, his word, his spirit en his fullness satisfies us. Prys die Here. Getrou, gedig, groot, wonderlik, hier so heerlikheid, so aangenaamheid, is een atmosfeer om los te laat, is een atmosfeer om vry te laat. Amen. Glorie skrif, as die waters roer, moet jy inspring. As jy nie inspring nie, dan moet jy weer wag. Mooi het my vrou gister bedien, as hy jou besoek het, en jy het nie besef, hy besoek jou, of al het jy besef, maar jy het nie oopgemaak nie, dan wag daar vir jou een stryd vorend. Dan moet jy alleen een pad loop, en soek, waarom het hy my gebesoek, en ek kom nie oopgemaak nie. Dan loop jy deur berge en dale, roofdiere tackle jou, en hierdie lewe verwoes jou op soek, as ek net weer sy aandag kan kry. Amen. Nou ek gaan vanmorgen vir u woord bedien. Toe ek hierdie woord gekry het vroeg in hierdie week, en nou u wat preek sal verstaan, betek hier drop die gees net een onderwerp vir jou. As hy een onderwerp drop vir jou, is het moeilik. As hy een thema drop, is het makkelijk. Maar daar is een verskil tussen een onderwerp en een thema. As hy een onderwerp drop, dan moet hand jy nog een bykie nodig om te gaan bergklim en aangezicht te soek, genade te kry, enzovoorts. En toe hy die thema drop, toe soek half benauwd in my binneste. En ek vraag vir myself en vir die roog, waarom nou hierdie richting? Nou, maar ek het ook al geleer, moet nie vraag nie. Doe net wat hy sê. Al lyk het hoe snaaks, al is het hoe anders, doen maar net wat hy vraag, wat hy sê. Ek is so blij om die kroos dat mense weet te sien vanmorgen. Hulle verdien maar net weer aan dat plek. So wonderlik. U wat Facebook volg en ook op die groep is, dit gaan goed in Kroonstad. Die Heer is bezig om een groot werk daar te doen. Al hoe meer siele word gedaan, die mense waar as het verkondig die grootheid en die goedheid van ons God. En ons het binnenkort een volwassen gemeente daar. Die sel is aan die gang. Onder leiding van pastoor Oberholzer is hier sel aan die gang en bybelskool is aan die gang. Net so in vrede. Jy het nie gesien in vrede gebeur dan net so groot ding. Ach, is God nie goed. Ek hoop nie, dis premature nie. Maar ek voorsien vanweer die tyd waar in ons lewe en die macht van duisternis wat neersak op hierdie planeet en die openbaring boek, die eschatologische profetie wat bezig is om te manifesteer en te gebeur wereldwijd, landwijd. Ek hoop jy verstaan waarvan ek praat, ek hoop jy kyk rond en jy sien wat is bezig om vinnig
te geleer is een puzzel verskrikkelijk bezig om vinnig naar mekaar toe te kom, wat die eindtijd aan betref, en al die waarschuwings is my so snaaks, die grootste waarschuwings in die boek Openbaring vir die kerk, sien ek nou, so meer val die kerk voor, sonder dat hy weerstand bied, gee hulle oor, en val hulle, landwijd en wereldwijd sien ek dit, is een skok op die ander skok, betrekken vang ek my dier die dag, dat ek in een benauwdheid raak, oor al hierdie goed, as ek dit sien, maar vanweer al hierdie goed, voorsien ek, dat God, binnenkort, nog een paar uitgesoektes, gaan bijvoeg. Hulle waar die geest van die waarheid, en die geest van onderscheiding het, en die val van die leen, wat soos reen uit die hemel neerdaal, en hulle geest en hulle kerke neerdaal. Het is so skokkend, ek moet dit vir u sê, en u het nog nooit by die koekoetser gekry nie. Pastore, jag populariteit. Hoe meer ek pastore ontmoet, meer ek by hulle kom, hoe meer kom ek achter hoe jag hulle populariteit. Populariteit van mense. Om in te wees. Dit is die vangnet en dis die struik van die Satan. Om die kerk in te sluip in die profetiese woord, die hoerkerk van die eindtijd, Openbaring. Vrees ek om hierdie goed te noem as die waarheid, ek weet precies waarvan ek praat. Dank God vir roepersfontein. Ek sê dank God vir roepersfontein. Ek loof God vir die waarheid wat hy ons gee, ek loof God vir die openbarings wat hy ons gee, ek loof God vir die waarskuwings wat ons gee, maar ek voorsien daar is nog een paar wat hy het. En hy gaan ons by mekaar bring, binnenkort. Net, dit was nou maar hala gewees. Ons kom terug na vanmorgen toe. Ek gaan vanmorgen met u praat oor perfect love. Jyne pastoor, waar val jy nou uit? Ek ken die tramp van die afgelopen tyd, die weet waarvoor, waarmee was God bezig, ek het diezelfde vraag gevraag. Kijk so in jou maaikie so ek sê, perfect love. Nou smaar allemaal, en daar soentjies wat uitgedeel word. Eweskielik bruis die bloed in die aarde, prachtige herinneringe, groot nieuwe visies, groot nieuwe ywers, iets is aan die gebeure. Kom ons luister, wat sê die woord vir ons vanmorgen. Ek gaan bykie hier en daar Engels lees, en ook uit die Rotterdam. Hulle vraag verskoning, daar heb ek hier een probleem gekom, dat ons nie vanmorgen in tyd dit in die rof, uit die rofrand kon opgesit het nie. Although with tongues of men I be speaking and of messengers and have not love. Al sou ek die tale van mense in Engels spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek een klinkende metaal of een leidende symbool geword. Met ander woorde, jy maak een geraas onder het doel. Kan ek het gauw deurtrek? Jy gee geskenkies sonder dat het een impak het. Jy doen dinge vir een ander sonder dat het enigszins by die persoon iets teweegbring wat positief is. Dit is een zero. Dit is net mooi niks. En al sou ek die gawe van profesie hê en al die geheimenisse weet en al die kennis en al sou ek ook al die geloof het, so dat ek berge kon versit, dis wonderlik, nie? En ek het nie die liefde nie. Sê hy, I profit of nothing, I have not love, I am nothing.
al hierdie goed het. En as daar so'n persoon soos wat hierdie skuffies nou van gepraat het, in ons midde moet opstaan, kom ons sê sommer maar Mpumalanga moet opstaan, trek hy miljoene. Waar as in die hele bediening die liefde is. Jaag allemaal wat om jaag, niks. O, hierdie goed. Allemaal wat om hoor, en allemaal wat om kry, kom achter net daarna, niks. Nothing. Luister mooi, al word berge geskuif, al krijg jy een profesie wat jou wat jou na jou asem wil laat slag, as jy dit hoor, niks gaan gebeur, niks gaan beteken, niks gaan werd wees. As daar nie liefde is nie, sê, is daar niks. If I have not love, I am nothing. Verstaan? Om dan een liefdeloose ding te kry, al is hy wat, beteken hy niks. Om een miljoen rand te kry, maar hy is nie liefde nie, beteken dit zero. Met ander woord, hy kom en hy gaan. Al verduidelik hy nou bykie vers 3. En al sal ek al my goed uitdeel aan die ander kant. En dan sal ek my lichaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, dan sal dit my niks baat nie. Nou sê, die liefde is langmoedig, hy is vriendelik, is nie jaloers nie, praat nie groot nie, hy is nie opgeblazen nie, hy handel nie onwelvoeglik nie, hy soek nie sy eie belang nie. Deesdae, ek praat van die ganse mensdom, is die hoofgees van die antichrist, die hoofgees van die nieuw-uitsbeweging, die hoofgees van die narbeweging is, there is a God, but I'm the God. Ek is die God. Ek is die mijn peanut in die pakkie. En dit is so kommerwekkend om dees daar achter kom, hoe meer en meer mense, dit gaan net vir hulle oor hulle self. En nie oor die maaikie nie. En nie oor die ander nie. Het gesê is een ander preek hier nie, nie? Is jy alright? Mooi. Vers 6. En hy is nie bly oor die ongeregtigheid nie. Hy is net bly saam die waarheid. Hy lief die waarheid, want hy weet die waarheid maak vry. Maar die liefde bedek alles. Sjoe. Glo alles. Hy hoop alles. En hy verdra alles. Die liefde vergaan nimmer meer, maar profesieë, hulle sal tot niet gaan. Tale, hulle sal ophou. Kennis, is ook tot niet gaan. Nou sê, wat ons ken ten dele, ons profeteer ten dele. Hoor nou wat sê vers 10. Maar as die volmaakte gekom het, dan sal wat ten dele is tot niet gaan. Amen. Verstaan? Dan sal wat ten dele is tot niet gaan. Want anders, dit wat jy vleeslik gejag het populariteit gejag het of sensationeel gejag het, sal tot niet gaan. Wat as die volheid kom, die niks van hierdie goed nodig. Ek sê, as die volheid gekom, as die volheid gekom, is jy een vervulde wese. In hierdie geval, volgens die Bybel, hiermee gaan ek inzoom vanmorgen, as die volheid gekom het, het jy goddelike status gekry.
jy nie 'n profesie, jy is een. Amen. Waar is die volheid gekom het, sal alles wat ten dele is, tot niet gaan. Toe ek een kind was, gepraat soos een kind, gedink soos een kind, geredeneer soos een kind, maar nou dat ek een man is, het ek die dinge van een kind afgelê. Van nou sien ons deur 'n spieël en 'n raaisel, eendag van aangesig tot aangesig. Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is, is verlede teenwoordige tyd. En nou bly geloof, hoop, liefde, hierdie drie. Maar die grootste hiervan, die liefde. Sê vir jou oranje, die liefde. Partij sal nou sê, my liefde, jy kan dit ook maar sê. Matteus 13:11, Matteus 13:11, maak 'n geweldige stelling. Hy sê, omdat dit aan julle gegee is, om die verborgenheid van die hemele te ken. Hoor mooi, die verborgenheid van die iets wat verborgen is. It is given unto you to know the mysteries. The original say, the sacred mysteries. Die heilige verborgenhede van die hemele te ken. Met alle woorde, dis gegee, dis nie weggehou nie. Dis 'n aansporing, nie en ek moet iets doen om daarby uit te kom. Ek en jy gaan dit nie sommer net kry nie. Dis gegee dat ons dit kan ken. Met ander woorde, dis moontlik. Ek en jy moet iewers ons gees oopmaak. Ek en jy moet iewers bereid wees om dit te kan ontvang, dit te kan sien, dit te kan snap en het my en joune te maak. En dan sê, dis Jesus wat daar praat, Jesus self wat daar woorde gegee het. En dan sê, ek het dit nie aan die ander gegee, dis nie vir hulle beskore nie, ek kan aan die versie gaan kyk. Maar net in kort saamgevat, dit beteken to live perfect love. Eerst Johannes 4:16, ek vat het nou saam net, daarom sê, to live perfect love. Eerst Johannes 4:16 sê, God is liefde. Imagine a life, hoor aan ek hier, loving God. Lewe God. Reason he inspires us seek and get the mysteries, the sacred mysteries of the heavens. Kry die verborgenhede van die hemele sodat julle in die perfekte liefde in die volmaakte kan inbeweeg. My life, imagine it, my life, I love God in his fullness because I know the mysteries. I love God, I become love. Ek word liefde. Vanweer die openbaring van die volheid van die verborgenhede van die hemele. Dat ek het gauw net vinnig sê, daar regeer en is net liefde.
nothing else but love. Die Bijbel is mooi en hij verduidelijkt het mooi. Daar in die volheid. Ek het die afgelopen tijd gepreek, omdat ons saam met die heiliges kan begryp waar die volheid is, die lengte en die breedte en die liefde te mag ken wat God ons in Christus gegee het. Amen. En toe ook dat, laas ek is ek recht en onthou, dis a percentage, dis a measure of Christ. What does it mean? There's a measure of God's perfect love. As ek Christus het, het ek liefde. As ek gawes het, niet noodwendig liefde. Maar as ek Christus het, het ek liefde. Met alle woorde, ek kan gawes hê sonder liefde. Pastoor, dis rof. Nee, nee, kom ek maak jou gauw vinnig wakker. Toe hulle daar kom en ek klop, sê hulle nie, ons het nou die goed gekry, sê hulle, ek ken julle nie. So jy kan nie sê, jy ken ons nie, ons in die naam duivels uitgedryf, in die naam dit, en met ander woorde, al die gawes, al die wonderwerke, hy sê, julle ken my benefits. Maar ek en julle het geen verhouding nie. Ek ken julle, gaan weg van my af. Met ander woorde, met al die gawes, met al die geloof wat ek berge rond geskuif het, hel toe. Because I do not have love. What does it mean? I do not have Christ. And if I have not Christ, I have not got God. So ek help nie, ek maak en ek doen alles, maar ek het nie die liefde nie. As jy, dan is ek zero. Ek is niks nie. But, I'm living God. Ek lewe God. God lewe die oomblik as ek die openbaring het. Van die verborgen jylle, van die hemel. Nou sê, het dit aan my en jou gegee, dat ons dit mag ken. Daar is een verskil in mense, wat jy voor iets sê, hy snap dit en hy vat dit. Teenoor mense, wat jy ook voor iets sê, maar hy sê, nee dank. Nie allemaal is in verwaarheid nie. Nie allemaal is in veropenbaring nie. Nie is allemaal is in verraad en verleiding nie. En ek herhaal, my lewe as ek, my lewe God en God in sy volheid, God in his fullness, because I know the mysteries is revealed unto me. I understand it. And now that I saw it and it, I understand it, I make it part. It becomes my life. He's no longer my substitute. Ek gebruik hem nie net wanneer ek hem nodig het nie. Ek bid nie net wanneer ek een krisis het nie. Ek roep hem nie net aan om benauwdheid nie. Ek is nie net sondag sy kind nie. No, I love God. May I say this? I have become love. Ek het liefde geword. Die liefde is in my. Die liefde is by my. En die liefde is deur my. My lewe is vanweer die openbaring God. En God is liefde. En alles wat liefde dan sê. Efesiërs 4
vers 13. Vers 13, ja. Laat ons groei tot een volwassen man. Be a perfect man. To the mate, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Amen. To the mate, to the volle grootte, to the mate, to the volle gestalte van Christus. Volle gestalte beteken I understand the mysteries. Ek verstaan die verborgenhede. En omdat ek die verborgenhede verstaan en ook toelaat in my gees, kom die volle gestalte. The full measure. The full stature of Christ take hold. Neem besit. Met ander woorde, my hele wese verander. Hy wil my denke, nie koekoetser, sy denke, sy temperamente, sy karakters, vrek. Gaan tot niet. Luister mooi, die verborgenheid wat geopenbaar word, die oomblik as ek dit sien, die oomblik as ek dit verstaan, dan sterf hierdie van my. En dit wat ek sien, neem nou besit. Nou is God my denker. Nou is God my temperament. Nou is God my karakter. Oh, met ander woorde, goddelike karakter, goddelike temperament, goddelike denke, living God. Hou op met my excuses. Mag ek hierdie ding sê, met respect nou, niemand seer maak nie. Hou op, hoe ons is maar mens. Om maar te sê, ek is maar mens, beteken, ek het nog nie die openbare. Ek verstaan nog nie die verborgenhede van die hemel. Ek het nog nie by die volheid van liefde uitgekom nie. Die liefde is nog nie hier binnen my nie. Nou erken ek dit, my swakhede. Maar luister ek herhaal, wanneer ek die verborgenhede sien, wanneer het my oopgaan, wanneer ek dit verstaan, dan sterf myne. En die goddelike, die volheid, the measure of the stature, of the fullness, taking hold. Dit neem nou besit. Dit verander nou. Dit wederbaar nou. Dit maak my nou een nieuwe mens. Ek herhaal, dit verander my hele gedagtegang. Waar ek eers ongeduldig was, het ek geduld van een wêreld. Hoor mooi, net gauw paar goed hier so sê. Vers 1 en 2 sê, hoor mooi, as sou die tale van mense en engele spreek, en ek het nie die liefde nie, dan het ek een klink in my taal, of een leidende symbool geword, en as sou ek die gawe van profesie hee, al die geheimenisse weet, en al die kennis, en al so ek al die geloof het, dat ek berge kon versit, en ek het nie die liefde nie, dan so ek niks wees. Amen. Without love, or have not love, and nothing. Die skok nou. Gaan
moet jullie mooi luister wat ik sê. Dan praat ek van die Heilige Gees gawes wat werk. Ek skep 'n scenario. Jy woon 'n diens by waar die profesie net so gaan. Jy woon 'n diens by waar daar selfs wonderwerke is. Maar hoor mooi, as daar nie liefde is nie, maak al die profesie meer seer. Bring al die wonderwerke groter verliese. Dit gaan nie oor die profesie nie. It's all about the love. Wil jy met iets snap hier vanmorgen? Mag ek dit sê? Niemand het by my geskinder en wat snaaks toe ek hierdie onderwerp kry. Ek is net gehoorsaam vanmorgen. Mag ek dit sê? Luister mooi. Blomme. Een soen, een druk, een prachtige SMS, sonder die openbaring. Van die liefde, beteken het alles zeer. If I do not have the revelation of that love, whatever I say, is een zero. Is nou rippel dit hier. Blomme, een drukkie, en een mooi SMS, het die vermoe, om grote skade aan te rig. As die openbaring van liefde nie daar is. Do not send SMS's for the sake. Do not buy flowers for the sake. Ek trappel niemand se tone nie. Ek sê nie dat ek gekry het. Ek self het herhaal, toe ek hierdie tema kry, of onderwerp is die Here hoe. Never tell God you love him if you do not got the revelation what is the atmosphere in the heavens. Shocking. Maar die God sê het om lief en jy het nie die openbaring van sy liefde vir jouself. Sê jy lief om, die oomblik as jy sy hart verstaan. Die oomblik as jy weet, hoe denk hy, hoe voel hy, wie en wat hy is. Tell him then. Otherwise it will mean nothing. Want jy sien, hoor mooi, vers 10, as die volheid kom, when the fullness appear, wanneer die volle openbaring kom, I'm not interested in a prophecy anymore, because I received the fullness. Kan ek dit so uitdruk? Is jy stil en ek verstaan? Ek verstaan. Oeh, en ek weet ek sal hierdie ding met lewe, anders gaan my vrou my roer. Kyk, ek is net die doener en die jachter en die flare uitgaan, sy is hier die akademikus en sy dink achterna, oeh, die Heere weet, en sy is hard van sy dink. Dan weet ek, die volgende meeting gaan sy hulle uitpak, A, B, C. Wanneer die volheid gekom het, ek kom nou paar skokke en ek kanseleer met dit nou nie, mooi goeikies, iemand my asjeblief nie verkeerd verstaan voor het. Wanneer die volheid gekom het, met ander woorde, wanneer ek hom of haar gevind het, om mekaar te vind,
I need a revelation of the person. Who really is that person? Cut die normal basics wat die wereld jou geleer het. Dis nie jou vrou nie, dis nie jou man nie. Spend time with her, spend time with him. Start getting the revelation you never had. Once you've got that revelation, you got the fullness. The moment you got the fullness, worry. Oh, sensitive. Worry ek nie meer oor blomme nie. Want ek het jou. Blomme is nou 'n bonus. Ek worry nie meer oor 'n SMS nie. I got you. Wie verstaan wat ek hier sê? That's what I'm seeking. I don't seek flower bouquet. That comes and that goes. It's awesome today, tomorrow it's dead. It becomes a problem. And tomorrow I'll go chuck it in the bin. God is love. He died. Maar wanneer ek die revelation van jou inner being het, as ek jou inner being ken, I'm fulfilled. Prys God vir een of twee amens, jy's baie koppies as skit. Beteken dit vir julle iets? Net so met God. Ons weet te min van hom om ten volle vervuld te wees. Ek gaan 'n verskriklike ding sê. Ek wil amper sê vanmôre, maar verstaan my in die konteks asseblief, moenie my uit verband uitgeruk nie. Ek wil amper sê, vergeet alles wat die kerk jou van God geleer het. Gaan leer homself ken. Because, why? We generalize a lot when we preach. But listen, elkeen het sy eie genade gawe. Wat sê ek, hoe sê dit in Engels? Their own gift of mercy. Elkeen sy eie genade gawe. Wat ek daarmee bedoel is, Dawie soek hom met sy volle wese. God openbaar hom aan hom anders. Halleluja. Oh, God got something special for him. Oh, and once he received that, he don't care about a prophecy. He don't want a bouquet anymore. He is the prophecy. He is the bouquet. He is the glory. He is the fullness. Amen. Wat dames to Nico. Completely. Oh yes. Ek gaan nou iets vreselijks vir julle sê. Hier is een mooi anders te so, dink ek kan het sê. Nico dank. God smal oor hom. Slag my nou so veel slag. Vir een of ander reden dink ek lyk my verskriklik. Ek probeer om kort te vra, kom lyk my so baie. Maar hy wil nie my sê nie. Hoekom dink jy lyk God jou so baie, Nico? Want ek ken my swakhede. Van wie my swakhede is, en ek moet u my wegjaag. En ek moet u my baie pak gee. Maar kom agter die pak my nie eers nie. Jy bless my. Oh. Daarom mag ek dit as ek nie die goed voorbrei nie. Net vloei. U weet van laas hoe die vyand vir my wil probeer sê ek is siek.
probeer my nonsens vertel. En toe ek dit hoor daar, daai saterdag, toe besluit ek sommer al klaar, dis ek klomp twak hierdie. En ek sê nee, omdat ek hier sê. Oh, ek het nie nou profeet nodig om my te sê, maar nie waar hy gaan gesond word. Moet nie waar hy van weet en dan gaan ek 15 jaar by jou leven voor. Now I know him myself. I know him myself. Ek het nie nou een bouquet van hom nodig nie. Ek is sy bouquet. Ek is die aangename smel. Oh, daarom het ek sommer net recht toe ek my vrou uitrein rij, toe sommer praat ek al klaar met hom en ek sê, luister, ek het nou nie hierdie goed geweet nie, maar ek wil jou vergifnis mooi vraag. Van waar ek in onkunde verkeerd gegaan het en hierdie rabbies toegelaat het. En nou weet ek as hy my vergewe. Ek weet as hy my vergewe. Hoor hy, gee hy my een nieuwe ring. Hy gee my een nieuwe kleed. Hy sit vir my nieuwe skoene aan. En hy sê vir my, hierdie huis is jou huis. En binnen my huis is daar nie siekte nie. Binnen in my huis is daar nie een tekort nie. Jy nodig nie een prophecy in my huis nie. In my huis het jy alles wat jy wil hee. Dis jou nie. Hou op, stress is nie koe opgewonde raak. Hy is piek fijn. Moet nie waar is my bloed gaan nie. Het is opgewonde, die krrr sal weer afgaan. Vrek gaan ek nie vrek nie. Maar lewe. Gaan ek lewe, waarom, waarom, ek is in hom, en hy is in my, en beteken die volheid van sy eerlijkheid. Wanneer dit wat in die, wanneer die volheid gekom het, partij huise werk so, vanweer al die gifts, God help jou as jy gift nie op standaard hou nie. Dis die hel los. En, so baie verhoudings is gebouw op gift. Because of that, because of that, and because of that, I'm at ease. Verse 8 says that all gifts will cease, will vanish away. They will fail. But love at no time faileth. At no time. So my huwelike, as dit gedoen word, is dit een kalmte, hoe hy of sy lief my. As dit nie gedoen word nie, is dit nou een rooilig. Wat een leen. Mag ek sê, wat een gebrek, dat hulle nie mekaar ken nie. If you've got the revelation, if the mystery is made known to you, as die openbaring jou gegees, as die verborgenhede jou bekend gemaakt is, en jy ken haar, en jy ken hom, worry nie oor die fout wat gekom het nie. Die fout sê net iets het voorgeval, die hart sê, die hart sê, all is well. Oh, wie verstaan vanmorgen? Net so in sy verhouding. Ach, kyk gauw mykie vir mekaar. Kyk nie gauw vir mekaar, gauw iets op te sê. Sê vir mekaar, maak jou oop vir my. Met ander woorde, word bekend.
Luister, ek doen gedurig die huweliksberading. Ek doen gedurig die huwelikskursusse, seminare. Pastore sit ook by my. En dis terwyl as 'n pastoor 34 jaar getroud is. En ek kom sit by jou en ek soek raad. En ek kom agter, my magties in hierdie 34 jaar het ek nog nooit sy vrou geleer ken nie. Waarom? Want hy het die norm van die wêreld gevat. Ek en jy as kinders van God kan nie die norm van die wêreld vat nie. Dis leens. Dis fataal. Ek en jy moet mekaar leer ken. Soos ek en jy God leer ken. En wanneer daai volheid gekom het. Amen. Kom ons in sy volheid. Luister. Dan raak ek Hanna. En Hanna raak Nico. Ek en my vrou maak baie navorsing oor hierdie goed. Twee dinge. Mense wat baie intiem en intiem met God lewe. Hoe ouer hulle word, hoe mooi raak hulle gelaat. Maar twee mense wat mekaar in die volnis geleer ken het, raak na tyd net soos mekaar lyk. I am the image. You are the image. Man, as die tandepaste nie op sy plek is, omdat jy hom wil op die plek hê nie, beteken dit nie ek verag jou nie. Beteken dit nie, daar is nou roeilig in die huwelik nie, jou Satan. Jou Satan. Kom net na by my, dan wys ek jou wat het ek vir jou. Kom net na by my, dan voel jy wat ek voel vir jou. Wie hoor wat ek sê? Wie hoor wat ek sê? Met andere woorde wat ek sê, of God nou vanmorgen deurkom, dis nie die punt nie, ek het hom lief, hy het my lief, hy is by my, en as hy nie vanmorgen deurkom nie, weet ek dat hy vir my iets beters in store, weet ek gaan hy my morgen deurgaan, weet ek God het groter plannen, oh, he is love, never veilig, he is love, never veilig. Daarom, so belangrik, toen is dit moontlik dat ek en jy as 'n mens die hemel kan verstaan. Want Jesus het seker dit vir julle gegee. Matteus 13:11. Dit is moontlik. Julle moet dit net vat. Weet jy wat se probleem ek? As ek dit so genoem, ek is so baie dankie. Nou sê, toe ek 'n kind was, het ek gedink soos 'n kind. Ek gaan hierdie vergelyking bereik, dan gaan ek klaar maak. Kinders, klein kindertjies, ek pak al vergelyking nie, kry mins om te eet, want steak is te swaar vir die maagie. Maak die mama een hamburger patty. Met ander woorde, sy spul is die koe nog net met melk voed. Maar as jy groot word, kry jy een juicy fillet steak. Maar het vat een man om om te eet. Kind kan nie om eet. Sê by my. Weet jy wat gebeur in die geesteswereld? En wat gebeur in die huwelike? Ons wil net by die mens bly. Because we do not have revelation of each other's faults, minds, longings, understanding. Die Bybel leer my en jou, as jy die volheid wil hê, kom na my toe. As jy die volheid wil hê, kom hier in. As ek jou wil hê, moet ek daar aangaan. Ek kan nie veronderstel nie. Weet jy wat sê baie mense vir my? Maar sy moet weet ek het al lief. O, okay. Jy moet dan ook weet, ek gaan nie veel kos maak nie. Jy moet ook weet, ek gaan nie dit doen. Jy moet ook, ek moet nie jou backrack dan hou. Ek moet nie jou hip hou, want jy weet ons nou alles. Ons neem ons sommer na net aan. So ek gaan ook nie vanavond in huis staan, want jy neem aan. Jy neem aan, jy neem aan. Stop het. Stop het.
stop sommer aanneem. Luister, God is gees, en die wat hom wil aanbid, moet in gees en in waarheid hom aanbid. Amen. As ek my vrou wil ervare wil heen, moet ek binnen in haar kom, en sy moet binnen in my kom, en ons word een gees. En daar is geen verskil tussen my en haar nie, want sy is binnen my, en ek is binnen haar, soos het God binnen my is, en ek binnen God is, Jesus sê, en ons stem maar keer te alle tye. Amen. Ook staan. Is partij is vrees aan die hand. Partij is benauwd. My hart is net dit. Ek begeer elkeen vanmôre voluit van liefde. Hoor mooi. Ek wil u vreeslik help vanmôre. Ek herhaal, hierdie was onderwerp wat gesê het, hoe kom dit? God ken alles. Hy ken die aanslag. Hy ken die frustraties. Jare terug, in die Pienkerk, praat ek met God oor geestelike groei in die kerk en meer siele wat moet bykom. Ons het 12 gesinne begin, so jy wil meer gesinne hê graag. Dis ook om ons hier is om siele te wen. En ek hoor God sê vir my twee dinge, onder andere sê vir my, hou 'n huwelik seminar. Ek op daar staan nog wat 'n onheilige besigheid in die kerk. En ek stoei met die Here daaroor. Ek sê, hoe kan ek dit so goed doen in die kerk? En die Here sê vir my, kry jou huwelike happy? Ja. Is jou gemeente happy? Amen. As jy jou huwelike nie happy het nie, is die gemeente nie happy nie. Maar as jou gemeente happy is, kom my heerlikheid hier daar. En ek moes guts vat en gaan diep grauw. En ek kan onthou ek in die kursus die aand aangebied. En vandaar af het God my hier my gemeente gechanged. Amen. Ek mag graag met hierdie ding. Luister mooi, as jy by die wêreld liefde geleer het, weet jy nie wat liefde nie. As jy wêreld slogans gebruik, weet jy nie wat is liefde nie. Jy het nodig om by liefde uit te kom, self. Johannes, 1 Johannes 14, 4, 4 1 Johannes 4, 6. Dat is ek heel te man heel 4:14 of soeits. Dat is in die vierde hoofdstuk, excuse. Of 4:6, ja. Is ok. Is ok. Is het ok. God is liefde. Verstaan hierdie ding? Hy gee dit nie, hy is dit. Luister mooi. Die boukei is nie die liefde nie. Ek is die liefde. Die kos wat sy my gee is nie die liefde nie. Sy is die liefde. Die kos is benefits. Maar ek het al kos geskiep omdat ek haar te veel like. En jylle weet hoe voel ek oor kos. Ek het 'n kos probleem. Ek weet, ek het 'n kos probleem. En ek gaan my gou wip as daar nie kos is nie. Maar frek, ek bly nie vir die ding. Ek kry die kom, ek kry aan die eind my uit nie. Sy is binnen my, sy bly binnen my. Sy maak my woorde, kom ek sê nou sommer reg uit, sy maak my baie kwaai. Kwaai! En woorde, maar voor ek my kom kry, dat nie luk. Luister, luister. Moet nie dink die pastorie is heilig nie. Ons, ek is met 'n vrou getrouwd. Moes ek vir haar sê. I simply, ek het dit so geskryf, hoofletters. I simply just love you. Please forgive me. So sorry. Ek wil hierdie goed verstaan. Boukeis is mooi. Oeh, sy love die goed. Sy hou daarvan. Maar sy measure nie my liefde daarmee. Dis die liefde. Dis die benefit.
Wat ze weet is die volheid kom. So ek sê nou nie, hebben we kijk tussen ons tweekies. Baie machtig. It must be just me and her. I don't want the prophecy between me and God. And a lot of church people got prophecies, got promises of God between them and God. Let it out. Get rid of it. Allow the fullness. When the fullness has come, you will have revival in yourself. Sy eerlijkheid. Verstaan hierdie ding. Ek sê vanmorgen vir haar, God sê net vir een ou in die hele Bybel, vir al die ander, en ek ken die mooie mense in die Bybel, sê hy sekere goed, maar vir net een ou, sê hy, ek is wat ek is. Dis is wat, take it or leave it. Ja. Net jy nou. Van al die ander, het het baie goed gesê, baie gifts. Maar van net jy nou, vind hy dit waard. Is dit nie goddelik? Vir een ou reveal hy sy volheid. Vir die ander, hulle het besig met ander ander goedkies. Because hy not on that level. Oh, is dit nie hierdie goed sê? Wie het iets gekry vanmorgen? Wie het iets geleer vanmorgen? Broer, as jou vrou hou van blomme om die hemel saam, ek nie voorgesê sien met stok. Ek wil nou nie die toestand in julle huis te hoor. Asseblief, verstaan het, daar goed kom en gaan, as die volheid gekom het, as die inner beings gekom het. Sjulle by my, as die inner beings gekom het, dan gaan maak blom en alle goed nie meer saak. Moet nie jou huwelik bou blomme nie, of gifts nie, gifts. Moet ook jy verhouding met God bou op gifts nie. Bou het op true love. The revelation of the mysteries of heaven. As ek dit het, het ek fullness. Hy spaart vir jou sê. Toe het opgehou, moet ek baie vir jou bid en jou sake ken. Maar ek het gesien in die hel en die pes en die ellende, en ek het gesien die hel 7 keer warmer word. Hy soek net om. Hy het net omgesoek. Daarom maak ek vanmorgen oor jou los. Alles. Maar alles. Maar volle. Omdat jy jou laaf gebewys het. True laaf. Ek lief voels, my broer moet voels, na sekere voels, voeltypes, wat met true laaf speel. Wat beteken dit? Dit beteken, hulle vat net eenmaal een mannetjie of een wijfie is. Daar een vrek, paar hulle nooit weer met aan een mee. Hy het gesterf vir jou. As hy jou nie kruis, dan hy niks anders belang. Hy het gesterwe vir jou. As hy jou nie kruis, dan hy niemand anders belang. Oh, wil hy vanmorgen opmaak vir sy liefde. Wil hy vanmorgen oorgee vir sy liefde. Hy het vir jou gesterwe. Hy staan belang in jou. Hy staan belang. En as hy jou nie kry nie, soek hy nie een ander een nie. Jy is die special een. Wil hy nie vanmorgen jou oorgee en sê, hier is hy, vat my.
ken my. Kan jy nie vermoor is het, maar openbaar jy self. Look at my. Dat ek jy beken. Look at jy volheid. Look at jy waarheid. Nothing else. Voor. Dus
Dis nie een skande nie, dis net een seën. Ek is so bly, ek kom, want die Heer het my vir u gewys. Dis seer, as mense nie liefde reg verstaan nie, dan mis hulle so baie. Is nog iemand in die bank, ek weet wie sê, ek jy nie ontbloot nie, maar ek wil jou toch mooi vraag, jy ken jou seer in jou hart, jy ken jou vernedering, wil jy nie guts vat, en toch mag kom vanmorgen, dat God liefde aan jouself binnenkant openbaar vir jou gee nie, sodat jy werklike liefde kan verstaan. Ek gaan 3 tel, dan gaan ek hierdie uitnodiging sê, ek vraag baie mooi vir jou om te kom, ek weet precies wie jy is. Jy weet jy dit nodig, moet nie wegskram nie, jy doen jouself soveel skade, jy doen jou mense om jou soveel skade. Ek wil jou mooi vraag, tel 1, tel 2, voor ek 3 gaan sê, is hier nog altaarwerkers wat my kan kom help asseblief? Ek is so graag altaarwerkers achter elkeen beleef vanmorgen. Mense wat liefde verstaan, Wimpy, Annelie, help my asseblief. Kom, Estel, is ook ons liefdesmens. Die sere vanmorgen, ek en jy kon hier die sere gehaard het. Ek en jy kon daar sonder liefde gewees het. Hierdie mense wat hier voorstaan weet iets wat ek en jy nie weet, hulle ken seer, hulle ken pijn. En hulle weet wat is dit om nachte deur te leen, te vraag, te roep. Leer die hande op hulle, die wat achter hulle staan. Die wat in die gemeente is, sal jy nie opstaan uit respect vir hierdie mense, jou hande na hulle toe uitsteek. En jy wat liefde het, maak een dubbele mate in hierdie mense los van alle vader. Ek kom na elkeen van hierdie mense, is jong mense wat liefde soek, is jong mense wat liefde roep, is jong mense, is dit nie mooi nie, is dit nie, wees baie ernstig geworden. Ek roep my vader, ek roep my vader, die wat liefde is, ek vraag vanmorgen die wat liefde is, verwijder alle sere, verwijder alle onkunde, verwijder alle misconcepties, verwijder alle verwarrings uit elkeen se leven vanmorgen uit. Trek dit wortel en tak in die siel, in die gees, in die lichaam, trek dit uit, verwijder dit en vul vanmorgen elke een wat hier staan, vul vanmorgen, vul vanmorgen, laat die wind van ware liefde, goddelike liefde, die volheid van liefde, vanmorgen in elke se lewe inkom, hulle vanmorgen bevrug, geestesoë laat oopgaan, geestesoë laat sien, en dat hulle vanmorgen ontvang, en dat hulle nieuwe passie, een nieuwe lewe, een nieuwe ervaring, een nieuwe vrug, een nieuwe lewe, een nieuwe heerlijkheid, oor elkeen van hulle kom, oor elkeen van hulle kom, doen die wonderwerkende, openbaar in hulle, hou geen verborgenheid van hulle weg, hou geen verborgenheid weg nie. Don't limit them, but give them your fullness. Give